Begin in 1, 2, 3. Hallo en welkom by hierdie episode van Onderhoud. Ek het met my 'n lieflike dames om 'n bietjie met ons te gesels. Wil jy jouself voorstel? Goeiedag, my naam is Amorey Smit en ek het Miss Teen Hope Namibia National gewen. Wat is Miss Teen Hope? Miss Hope? Miss Hope, ons staan vir I think we need to restart. We started off a bit sluggish. Oh, okay. Yeah. Right. Sorry. So start with like good energy. Good energy. Okay. Okay. This is a long time. Okay. Okay. Hallo en welkom. Okay, now just hold on. I'll cue you. Alright. Sorry. And then 3, 2, 1. Hallo en welkom by hierdie episode se Onderhoud. Saam met my het ek 'n baie lieflike dames. Wil jy jouself graag voorstel? Goeiedag, my naam is Amorey Smit en ek het Miss Hope Teen Namibia National gewen. Nou, kom verduidelik jy nie vir ons 'n bietjie nie. Wat is Miss Hope? Miss Hope is dit gee ons hele doel is ons gee hoop waar daar nie hoop is nie. Dit is 'n baie hartvolle projek en dit gaan baie diep en dit is 'n baie lekker projek om mense hoop te gee wat dit nie het nie. Ja, dit klink so baie mooi ding om te doen. Nou, was Miss Hope jou eerste skoonheidskompetisie van die aard of het jy al tevore iets gedoen? Ek het al tevore in modeling ingegaan, maar pageanting en modeling is nou glad nie dieselfde ding nie. Maar Miss Teen Hope was my eerste groot pageant. Okay, I'm sorry. I really don't know what's wrong with this.